Goeiemôre almal. Um, ek groet julle vanoggend in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus wat die weg en waarheid en die lewe is. Ons aanbid en dien en prys die almagtige God, te Vader wat op die troonstoel sit, wat Skepper is van hemel en aarde. Hy is ek is God van Abraham, Isak en Jakob. Hy wat koning is van die hemel en aarde. Hy wat koning is van volke van nasies. Hy wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is. Ons aanbid en dien en prys die Here vir hierdie pragtige dag en ons aan Bethdinom ook as die God van die onmoontlike, die God van meer as genoeg, die God wat gee verbo, dit is wat ons vra. Hy is die eerste en die laaste, die begin en die einde, die Alfa en die Omega, die leeu van Juda, God van Dawid. Ek self vanoggend het julle uh, wat die Here ook uh, hierdie week baie swaar op my hart kom druk het, uh, wat die Here uh, op my kom lê het om bietjie te gesels oor Mense is geneig hier buitekant om te vinnig, so vinnig die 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 Christen se monde toe te maak en uh, die die mond van God te probeer stil maak en van daardie hel ek gesels oor 'n onderwerp wat die hele week op my hart gelees, eintlik vir amper 2 weke, is wanneer oordeel jy jy as Christen? Wanneer moet jy praat? Wanneer moet jy stil bly? Wanneer praat jy verkeerd? Wanneer praat jy reg? En wanneer gaan jy natuurlik buite jou autoriteit? Ek glo vandag dat hierdie leerstelling wat ek nou met julle almal gaan deel, um laat dit elkeen positief sal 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 sal, sal, sal positief uh, uh, hoe kan ek sê ehm um, inspireer om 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 um, um, dit wat die Here op ons harte lê om te spreek ons is op hierdie ou en vyf dae maar net lopende in instrumente vir God se werk en uh, ons gebed is ook dat die Here natuurlik ons minder sal maak in onsself en dat hy die deur sy gees wat binne ons is die praatwerk sal doen hier na buite toe dis ongelooflik baie belangrik ek wil vandag vir julle sê dat ehm um, Ons lewe in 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 eentye waar waar ons kan identifiseer ons lewe in 'n bose wêreld hier buitekant waar mense geen respek vir wet en orde het nie waar mense geen 'n uh, um, respek het vir gesag en vir die wat ouer as hulle is of wy enige gesag wat bo hulle gestel is nie en natuurlik mense wil nie meer luister nie mense dit dit gaan meer oor hulle eie opinie wat hulle luister na homself na ander maar definitief nie na die Here na die Heilige Gees nie en dis hoekom ek vandag die Here druk dit swaar op te gesels oor wanneer oordeel jy wanneer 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 gaan jy buite jou autoriteit en ek deel vandag graag Maar jy my leerstelling dit wat die Here op my hart kom lê het vir my uh, wanneer jy self oordeel wanneer jy wanneer die Here vir jou sê jy mag nie oordeel dit beteken dat jy mag nie self besluit watter persoon is gedoem vir die hel en water nie wie gaan hemel toe en wie gaan nie hemel toe nie dit is God die woord sê die oordeel straffe vergelding kom u toe kom kom die Here toe En ons moet kyk, jy weet baie mense sê vir my jy oordeel. Fal as jy in sonde my, my liewe boetie en sussie, as jy in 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 geestelike werk werk, wat jy begin die sonde by die naam noem en 'n uh, uh, bevryding begin doen, dan vat jy 100% aan Satan en sy bose magte want die woord leer ons in Efesiërs 6 vers 12 ons vyand is nie te vlees en bloed nie maar teen elke bose mag in die lig en daar waar jy die sonde by die naam noem dit is nou juist daar waar Satan op sy agtervoete spring en dan oordeel jy jy as Christen oordeel en ongelukkig baie van ons Christene uh maak onsself baie baie hompopulêr omdat ons as Christene baie geneig is om die sonde uit te wys dit is die maklikste werk om te doen as 'n Christen om die sonde uit te wys wat ons doen Ons doen niks daaroor trentjie. Vertel jy ons doen niks om daai saak op te los nie. Dit is waar die groot probleem lê. Ek sê altyd vir die mense dat vir my sê jy oordeel en ons sê ek vir hulle maar luister hysel. So, om vir my te sê ek oordeel is net so goed jy sê God oordeel want ek praat uit die Bybel uit. Jy sien my liewe boetie en sissie, as jy die broe, uit die Bybel uit, uit uit die Bybel uit die preek kan jy en en jy die die woord van God is uh, Jesus is juist die die woord wat mens geword het op aarde en die woord is is Jesus Christus in lettervorm soos om Angus Baggen altyd sê en as jy die woord spreek Mense hou nie daarvan om op die vingers getik te word nie en ja baie mense dan dan oordeel jy natuurlik maar ek sê altyd vir hulle hoe, hoe hoe kan ek oordeel as ek uit die woord van God uit praat om vir my te sê ek oordeel is net so goed jy sê God oordeel want ek praat uit die boek van waar dit praat uit die Bybel uit so jy weet ek het baie baie sulke aanvalle in my lewe gehad en op die ouene van die dag is dit net ou ons vyand is nie teen vlees en bloed nie maar teen elke bose mag in die lig dit is wat die Bybel ons leer in Efesiërs 6 vers 12 so die probleem is grootste skeppingswerkie. Dis die boosheid natuurlik wat van binne af uit die persoon uit manifesteer. Dit is waar die probleme is. Nou ek wil vandag vir julle sê dat wat is die doel? Wat is die nut van geestelike leiers? Wat is die wat is die die, die, die doel of uh, uh, van van God se stem? Wat is die doel uh, van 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 God se kerk? As jy nie sonde by die naam kan noem nie, verstaan jy om aan die een kant as jy stil bly, dan sê die woord in Jesegiel 3 uh, vers uh, 18 tot 21 dat daai persoon se bloed is in jou hande en aan die ander kant as jy dit doen, dan sê die woord jy oordeel. Verstaan jy, dit is dit is waar Satan kapitaliseer en hy gebruik daai woorde. Dit rol so vinnig oor goddelose mense in sondaar se lippe wat hulle sê jy oordeel, sê jy sonde uitwys, dan oordeel jy. Maar ek sê weer eens vandag en ek wil vandag vir die Christene sê vir elke broer en suster in die Here dis Christus. Jy oordeel nie as jy uit God se woord uit praat. Die Bybel ons hart en duidelik as ons na byvoorbeeld te sonde kyk soos homoseksualiteit. Dit is God wat sê 'n homoseksuele persoon sal nie in die hemel kom nie. Dit is die Bybel wat sê dit is 'n gruwel in God se oë. Dis nie ons wat dit sê nie. So as daai persoon Uh, uh, opstandig raak daaroor of hy word kwaad daarvoor dat dan dan moet hy dit met die Here gaan uitsorteer. Vertooi en dit is waar die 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 kerke baie baie belangrik is. Wat help 'n da se geestelike leier? Wat is die nut of die doel van geestelike leier? Wat is die doel van kerke? Wat is die doel van die stem van God, die Heilige Gees as jy God se stem kan hoor? Wat is die doel om daai stem te luister, om kerk toe te gaan en na geestelike leiers wat wat God opgeroep is te luister? As as jy nie mag die sonde by die naam noem nie, vertel jy dis baie belangrik. Jy die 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 groot verantwoordelikheid kom as jy 'n geestelike leier is. Jakobus 3 vers 1 sê die Here laat nie almal moet geestelike leiers wees nie, want ons gaan anders te beoordeel word. En weet jy as jy daai verantwoordelikheid vat, God God sien jou met daai gawe en die woord sê ook niemand sal iets op aarde kan oes dit net uit die hemel uit aan hom gegee is nie. En as God jou geseën het met daai geestelike gawe van wysheid, van hemelse wysheid om voor te stap, leierskap te vat, en te doen wat hy vir jou sê, dan moet jy praat of mense luister of nie. En dis baie belangrik dat mense altyd verstaan met my eie bediening met my eie werk, dat ek is nie daar om jou te faaner nie, ek is daar om jou te waarsku of jy wil luister of nie. Verstaan jy? Dit is dis jou keuse. Maar op die einde van die dag, dit wat ek praat, dit wat ek verkondig, die briewe wat ek skryf, die voice notes wat ek maak, gaan op die einde van die dag teen jou getuig op die dag van oordeel en dit geld vir enige geestelike leier. Dit wat hy jou geleer het, maak nie saak na watter jy gaan nie. Op die einde van die dag as daai geestelike leier sy sout werd is, sal hy praat wat die Here op sy hart lê. Sy luister na die stem van God want God se Gees, die Heilige Gees praat nie uit twee monde uit nie. Dis baie belangrik. Ehm um, Dat jy altyd sou verstaan, dit is so maklik as jy kyk op nuusnetwerke en wat as jy 'n son daar aanvat, dan dan draai hulle om en sê hulle maar jy oordeel. Uh, uh weet hoop jou sake skoon voor die Here en jy oordeel. Op die ou en vyf dag my liewe boetie en sussie, luister mooi wat ek vandag vir jou sê. Jy kan nie oordeel as jy uit die Bybel uitpraat nie. As jy uit die Bybel as mense sê jy oordeel, dan is dit net so goed. Hulle sê God oordeel want jy praat uit die Bybel uit. Verstaan jy as hy wil hemel toe gaan Moet dit doen wat die Bybel sê, nie wat Koerts sê nie. Dit gaan nie oor jou opinie, gaan nie oor Koert se opinie, dit gaan alles oor die Here se opinie. En dis hoekom die Bybel daar is. Die woord is die lewende, egte suiwer evangelie van Jesus Christus. En in daai boek Kan jy weer leer wat is reg en verkeerd? Dis hoe kom jy 10 geboy in die wette rais om vir jou en vir my te leer wat is reg en verkeerd. Anders dan sal jy nooit geweet het wat is sonde, wat is nie sonde nie. En ja, op 'n ouene van die dag, um, as jy vir iemand sê moenie hoor 'n rooi lig jaag met 'n kar nie en hy wil nie luister nie, gaan hy seerkry. Gaan miskien een of twee keer wegkom daarmee en op die derde keer dan kom en dan gaan hy pak slaag kry. Vertel jy hy gaan seerkry of hy gaan um, beboet word, dit gaan maar. Dis hoe dit in die wêreld werk en 'n uh, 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 teken van liefde. As jy net wenak om om blind te wees vir ander se foute nie as jy sien jy moet die Bybel sê jy moet, jy moet jou kind kan tig Uh, dit is nie altyd lekker om jou kinders te tig en hulle uh, maniere te leer en pakslaat te gee nie, maar op die einde van die dag, dit is wat die Here vir jou sê om te doen. En as jy die riglyn van die woord gaan jy buig daai boppies terwyl hy klein is, gaan hy wanneer hy 16, 17, 18 is, gaan hy daai daai riglyne, daai daai Bybelse beginsels in daai kind se se lewe in vasgelê is en ingegrond en fundamenteer wees. En dan op die einde van die dag gaan daai kind nie afwy daarvan nie. Daar's 'n doel en 'n rede. Jy gaan nie jou kind byvoorbeeld op 17 of 18 groot maak nie. Ek wou vandag vir julle sê, dit is belangrik dat 'n eintste pak slaap wat jy altyd vir 'n ouer lekker is om jou kinders te slaap, dit is juis deel van 'n teken van liefde. En as ons nie praat nie, dan gee ons nie om nie. Vertel, ek weet dat elke siel vir God baie baie belangrik is en laat ons natuurlik sal vashou aan aan die aan die woord van God as jy wil hemel toe gaan. Jy gaan God nie in die middel die kite gaan nie in die middel vlieg jy. By God as jy reg of weg Uh, daar's nie 'n middelweg by die Here nie. My liewe boetie en sussie, ek het in my bediening, uh voor ek begin het tot voor ek tot bekering gekom het, het ek ook baie die uitkykers gehoor van, weet jy wat, man, ek sal maak wat ek wil en weet jy wat, daar's 'n ou vir my op my foute gewys het, nee, jy oordeel. Weet jy wat, jy dink jy skyn heilig of jy's heilig? Los my uit, ek sal my eie kop volg. En weet jy, ek het uh um, geleer my bevryding veral as jy begin in die geestelike aspekte van bevryding werk, dan begin jy agterkom hoe 'n sonde reg op 'n persoon se lewe het en die Here het my kom leer dat geestelike deure in 'n persoon se lewe kan oop wees of dit nou deur homself deur sy eie sondes of deur sy bloedlyne geestelike deure is daar oop. En ongelukkig baie van ons mense is verskriklik onkundig wat ons hierdie tipe dinge nie ken nie en ook nie geleer word nie. En ek kan vandag vir julle sê en ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek sê dat

Enige sonde, jy kan vir God nie met sonde behaag nie. God is heilig. Gan leer, gaan lees maar in die uh, woordeboek wat beteken heilig. God is heilig. Ons moet ook heilig lewe en uh, as God vir jou sê daar's 'n gruweline sonde of dit dit, dit neem nie sy goedkeuring weg nie. As God sê dinge is nie reg nie, uh, die wêreld sê vertel die wêreld sê dit is reg en die, God sê nee en die wêreld sê jy mag, maar uh, daar waar jy wegbeweeg wat jy doen wat die wêreld sê, dis natuurlik waar jy in gees die deure vir Satan oopmaak. En ek wil vandag vir julle sê dat julle moet altyd onthou dat die mens as beeld van God geskaap is. Onthou dit altyd. En daar waar jy sê jy's 'n kind van God, jy het die gees van God ontvang, wil ek die vrug van die Heilige Gees natuurlik in jou lewe wil raaksien definitief. Maar kom ons kyk bietjie wat sê die Here, wanneer oordeel jy? So as jy uit die Bybel uit praat dan oordeel jy nie onthou dit altyd as jy uit die Bybel uit praat die Bybel sê wat is reg en verkeerd so as iemand vir jou sê jy oordeel en sê maar luister hom vir my te sê ek oordeel ons net so goed jy sê god oordeel want ek praat uit die woord van god en jy wil hemel toe gaan jy wil graag hemel toe gaan maar jy wil jou brood aan albei kante geboter en jy wil nie jy jy wil doen Jy jy wil nie onder God se gesag knie buig nie. Kyk waar dit Satan gebring. Virsooi Satan het toe opmoedig en opstandig geraak. Hy wou nie onder God se gesag knie gebuig het teen Vader het hom uit die hemelheid gewerp. Hy het soos 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergeval. En ja my broers en susters, hy is tussen ons. Hy en al sy bose magte en hulle gebruik die wêreld met al sy lekkerneye om jou saam met hom in die verderf te trek. En jy het 'n keuse. So Satan 'n keuse het, so ek 'n keuse het. So het elkeen van ons 'n keuse of jy dit gaan toelaat of nie of jy gaan onder God se gesag knie buig En of jy na die wêreld toe gaan hardloop en jy gesag van God as jy die Here se stem kan hoor en dan as die Bybel jou fondament riglyn en kompas om 'n ewige lewe te haal, baie baie belangrik. Ek wil daarop fokus dat jy moet God se stem kan hoor. Baie baie belangrik in jou hart moet jy met God kan praat. As jy die Gees van God ontvang het, wat hoe wil jy gelei word deur die Gees van God as jy nie oor God se stem kan hoor nie? Hoe moet die Here jou gebruik en jou stuur as jy nie God se stem kan hoor nie? Dit is definitief 'n probleem. Kom ons kyk wat sê die Bybel. Kom ons kyk 'n bietjie wat kom ons lees wat sê die wat sê die Die Bybel oor oordeel. Een skrif wat die Here op my hart gedruk het in hierdie week en 'n half twee week is 1 Korintië 5 vers 9 tot 13. Luister baie mooi wat die woord hier sê. Luister saam, my drink 'n koppie koffie, mag vir jou koppie koffie of 'n koppie tee en luister lekker wat ek hier lees vandag wat die Here op my hart lê. In die vorige brief 1 Korintië 5 vers 9 tot 13. In die vorige brief het ek aan julle geskryf om nie met mense om te gaan wat in onsedelikheid leef nie. Daarmee het ek glad nie onsedelikes of die geldgieriges, bedrieërs of afgode dienaars van die wêreld bedoel nie, okay? Want om hulle te vermy sou jy uit die wêreld moes pad gee. Wat ek geskryf het was dat jy nie moet omgaan met iemand wat homself 'n gelowige genoem, maar wat onsedelik, wat, wat onsedelik of geldgierig of 'n afgodsdienaar of 'n kwaadpater of 'n dronkaard of 'n bedreer is nie. Hoor wat sê die woord hierso? Met so iemand moet jy nie eens saam eet nie. All right, so dit is dit is uit God se woord dat as iemand vir jou sê hy's 'n Christen, maar hy hy's hy betrokke by onsedelikhede met dronkaard en allei en met afgodsdienste, moet jy hier die, die Bybel sê moet distansieer. Dit is wat die Bybel eintlik sê en moenie saam met so 'n persoon eet nie. Oralite, dis die Bybel wat sê, is nie koer wat dit sê nie. Kom ons leer verder aan. Per soort van rekening is dit nie vir my om oor mense buite die gemeente te oordeel nie. God sal oor hulle oordeel, maar jy luister mooi, maar jy moet oor julle eie mense oordeel. Luister mooi. Verwyder die slegte mens onder julle uit. Nou my liewe boetie en sussie, hier gee die woord vir ons hart en duidelik Die riglyn, jy weet wat, as jy gepraat met 'n broer of 'n sister, die woord sê as jou broer teen jou gesondig het, praat met hom, maar as hy nie wil luister nie, vat 2 of 3 getuienis saam en praat met hom. As hy nog steeds nie wil luister nie, vat hom na die gemeente toe. As hy nog steeds nie wil luister nie, behandel hom soos 'n heiden. Verstaan jy as jy 2 keer, 3 keer 'n vermaning gegee het en 'n persoon wil nog steeds nie geluister het nie, verwyder die slegte mens onder jou uit. Dis wat die Bybel, dis die opdrag wat God se woord vir ons gee. Want jy kan nie 'n mens help wat nie wil gehelp word nie. Jy kan nie 'n mens help wat nie die, die son in homself wil raak sien nie. Wat probeer die sone goed praat, kompromise en God se woord en swai en draai in sy woord. Daai kyk gaan nie vlieg nie. Jy gaan nie regkom met so 'n persoon as hy die Here op so 'n manier wil dien nie. Baie baie belangrik. Nog 'n skrif, ek lees dit vir julle wat die Here ver oggend of deur hierdie twee weke weer eens sterk op my hart gelê het. 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5. Hoor wat sê die Here hierso. Dit moet jy weet, in die laaste dae sal haar swarttye kom. Die mense sal selfsugtig wees, geldgierig, grootpraterig en verwaand, beleedigend teenoor hulle medemens en ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar en afgods, ongodsdienstig. Hulle sal nie liefte, hulle sal liefdeloos en onversoonlik wees, kwaadpraters, bandeloos en wreed, sonder liefde vir die goeie. Hulle sal verraaiers wees, roekeloos en hooghartig. Luister hieroor. So. Hulle sal eerder liefte vir Genotti as liefde vir God. Hulle sal nog die uiterlike skyn van godsdienst hê. So hulle sal nog steeds as jy met hulle praat, sal jy allerlei mooi goedjies op Facebook sien. Hulle sal jou bombardeer met preentjies en videoetjies en en preentjies en versietjies. Hulle sal die uiterlike skyn van godsdienst hê, maar die krag van die godsdienst sal hulle nie ken nie. Bly weg van sulke mense af. Hartenduelike kort so word jy sien my boetie en sissie Wat is 'n skeynheilige? Wat is 'n hipokrit? Iemand wat voor jou tande wys en hy's die perfekte, hy's te heilig, hy sit in die kerk, en Maandag as hy by daai kerk uitgaan, is hy besig met voorhuwelikse seks of met egbreuk pleeg of hulle steel, hulle gebruik dwelm, hulle verkragt kinders, hulle moë, hulle is besig met afgodsdienste vir vrymeslary en verstaan jy, al daai sondes, pornografie, hulle haat hulle medemens hier buite. Verstaan jy my, liewe boeties, dis dit. Is wat hipokrit. Dit is wat 'n skeynheilige is in hierdie hier die woord vir jou hart en duilig bly weg van sulke mense af. Jy sien, die Here gebruike mense baie keer om te praat, hart en duilik te vermaan en mense moet kan luister. Verton jy as iemand verkeerd loop, is my werk as geestelike leier om te praat. As die Here dit op my hart lê gaan ek met jou praat of jy luister of nie. Ek kan jou nie verander nie. Ek kan jou nie met stokke slaaie, kan jy nie met klippe gooi nie, maar ek kan jou waarskei op die dag van oordeel. As jy vir die Here sê, "Maar Here, ek het nie geweet." gaan die Here sê, "Maar weet jy wat? To ek my seun vir jou gestuur het. Toe lag hy om uitoggens en saans stuur ek my profete na jou toe jy wil nie geluister het nie en daai dag gaan jy pak slaag kry want dit dit wat ek jou leer dit wat ek jou vermaan dit vermaaning en te regwysing en alles alles deel van jou geestelike groei saam met die Here Jesus Christus dis baie baie belangrik Die die Here het vir my weer eens, se druk die Here dit swaar op my hart om vir julle te lees. Matteus 5. Dit staan hart en duidelik. Daar baie mense sê nee, die Ou Testament het gefaal en en ehm uh, uh, jy mag nie oordeel nie, jy mag nie oordeel nie, maar weet jy wat as jy jou mond hou en jy praat nie. Hoor wat sê die woord? Hier sê die Here vir ons wat ons moet doen. Ons is geestelike leiers en as die Here ons in hierdie diens opgestel het, dan vat jy daai verantwoordelikheid. Hoor wat sê die Here weer eens Matteus 5 vers 17 tot 20. Ek lees dit, dit word op my hart gedruk. Uh, Hoe gaan jy weet wat sonde is as God dit nie vir jou wys nie? As God dit nie vir jou leer nie. Dis hoekom die wet en gebooie daar is om vir jou te leer wat is reg en verkeerd in God se oë. Dis baie belangrik dat dit dit wat, wat sien Koerta sonde? Wat sien jy as sonde is en wat sien God as sonde is? Hier kom ons Mattheus 5:17 tot 20. Hoor wat sê die Here hierso. Moenie dink Dit is Jesus wat hier praat. Moet nie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval voor alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en ander so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrou uit aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes en die fariseërs nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. My liewe boetie en sussie, hoeveel, hoeveel dommis pastore, leraar, priesters, profete sê vir jou, moenie worry oor die wet nie, dit het alles weggeval. Maar toe hy moet jy hoor oor die 10 gebooie is nou net liefde vir God en liefde vir jou naaste. Weet jy wat? Alles word onder menseregte en onder die liefde, onder genade, onder die tafel ingevee. Dit is hoe sonde weggesteek word. Dis hoe Satan aanval. Dis hoe die boosheid in hierdie land, die godeloosheid in hierdie land. Dis hoe Satan manifesteer, die vader van die leuen wat hy kom, wat hy probeer God se mond toemaak. En hierdie skrif alleen praat hard en duidelik met elke Christen hier buite. My boetie en sussie, die dag wanneer jy nie vermaaning mee kan ontvang, tig vermaaning of ter regwysing kan ontvang, gaan stil raak en bid daaroor en jou lewe regtrek na die Here toe nie, is jy besig om te dobbel met jou plek in die hemel wat jou dit kan daai keuse wat jy maak, daai wat jy uitstel, wat jy nie dadelik jou lewe regkry nie, kan as Jesus Christus môre opkom, kan dit vir jou plek in God se koninkryk kos. Definitief die Here druk dit baie baie sterk op my hart om dit weer vandag te te deel met julle almal. Eh, eh, selfs Paulus of wat was Paulus se werk? Ek bedoel hy ai God het daai persoon uh uh binne 3 dae verander en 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 in Handelinge en om die een van die grootste apostels in die Bybel gemaak. Ehm um, sy, sy eerste opdrag van die Here was uh, Handelinge 26 vers 18 en 20. Uh, dit is vir my 'n skitterende skrif hierdie. <coughs> dit gee ons die idee hoe die Here Paulus ook gebruik het wat sy werk was. Sy werk was nie om stil te bly en net te praat oor die son en sy werk was nie om daar aan een kant in 'n hoek te sit en te wag tot die Here mense op sy pad stuur nie. Hy het die woord gaan verkondig. Wat was sy werk? Handelinge 16 vers 8. Ek net lees dit vir julle. Jy moet hulle oopmaak sodat hulle van die duisternis tot die lig en van die mag van Satan tot God kan bekeer. All right, as jy van die duisternis na die lig toe beteken dit is daar waar jy verlossing van sondes ontvang, wat jy jou sondes erken, bely en te distantieer van daai sondes, dan nou, word deur die genade van die Here Jesus Christus deur die krag van die Heilige Gees word jy verloss en vrygemaak van daai boosheid. So die mag van Satan tot God kan bekeer. Jy word die mag van Satan word gebreek deur in my te glo sal hulle sondes vergeef word en sal hulle deel word van die volk van God. Vers 20: Ek het eer vir die mense in Damascus en Jerusalem en toe deur die hele Judéa en daarna vir die heidene nasies gepreek dat hulle tot inkering moet kom en hulle tot God moet bekeer en dit moet hulle bewys met dare wat by hulle bekering pas. My liewe boetie en sussie, dis hart en duilik dat jy die woord moet spreek. Mense moet bekeer. Hulle sondes erken bely daarvan af te stansieer. Baie belangrik. Baie van ons broers en susters het hulle sondes wel aan die Here bely en God het hulle vergewe vir daai sondes, maar die geestelike regte van Satan, van die boosheid is is nie gebreek nie. Verstaan jy? Dis hoekom daar sielsbindings is. Dis hoekom jy een en gees is. Dis hoekom maar bloedverbond is. Dis hoekom daar vloeke is en dis hoekom daar bevryding is wat God gebruik mense om jou te verlos en vry te maak. Daai demoon wat binne jou is, deur die sonde wat jy gedoen het, daai demoon gaan nie jou liggaam uit vrye wil verlaat nie nie. En dit is hoe kom God baie mense seën met daai gawe om die boosheid natuurlik uit mense uit te dryf. Baie baie belangrik. Dis kritiek dat elkeen sal besef, gaan kyk Paulus, Petrus, Stefanus, Jakobus, Filippus, gaan kyk daai manne hoe hulle uitbeweeg en die evangelie gaan verkondig. Hulle het sones by die naam genoem. Hulle het jou geleer wat moet jy doen om die ewige lewe te kan ontvang. Baie baie belangrik. So, so dit is dit is wat die Here op ons hart lê. Hier sê die Here Baie baie belangrik dat ehm um, baie mense sê man ons val Jesus het nou klaar die prys betaal en klaar die kry ons kan nou maar maak wat ons wil eh uh, wat ons, ons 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 val onder die genade van die Here Jesus Christus Jesus het klaar vir ons sondes so jy kan maar maak wat jy wil So my liewe boetie en sussie wat so pastoor of dominee of leier of geestelike leier of wat hy homself noem vir jou eintlik sê is dat ek kan by my ma slaap, ek kan by 'n hond slaap, ek kan homoseksueel wees, ek kan 'n dogtertjie verkrag, ek kan 'n uh, persoon vermoor en 'n uh, ehm um, weet jy wat, daar sal nik van my af kom nie wat ons gaan almal hemel toe. Jesus het klaar vir my sonde eh uh, het hy gesterf. We, weet jy wat my liewe broer en suster Dit is 'n storie, dis 'n verduideliking uit die put van die hel. Ek sê vandag vir jou, jy sal die koninkryk van God nie sien as jy in sones lewe nie. Dat ek vir jou sê jou liggaam is soos 'n glas, 'n glas vol water. Oké, okay, en as jy die Heilige Gees ontvang, ontvang jy lewende suiwer skoon heilige water wat in daai glas inge, ingestroom word, ingevul word. Maar baie van ons mense het nog nooit belynes van sondes doen. Baie van ons mense het nog nooit bevryding ontvang nie. Daar's modder en vuil goed binne daai glas en terwyl daai modder en daai vuilheid binne jou glas is, is dit 'n blokkade tussen jou en die Here. Daai sonde moet gesuie word, daai sonde moet bely word. Die regte van daai boosheid binne jou liggaam moet moet verwyder word sodat suiver en egte suiwerheid en heiligheid voor God kan staan soos ons rolmodel Koning Jesus Christus ook gewees het baie baie belangrik ek wil vandag vir julle sê dat um, die woord sê baie baie hart en duulik uh, in Galasiërs uh, Galasiërs 5 ek net sê ja, Galasiërs uh, 5 nee ja, is dit nou Galasiërs glas, 6 vers 7 en 8 sê die woord hart en duulik luister mooi moenie jouself mislei nie luister mooi God laat nie met hom spot nie Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Luister mooi. Wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal van die sondige natuur dood en verderf oes. Baie belangrik. Maar wie op die akker van die Gees saai, dis die Heilige Gees, sal van die Heilige Gees die ewige lewe oes. Baie belangrik. Dit is hart en duidelik dat Daar is daar is plek in God se hemel vir sonde nie. Alrite, dit is dat toe Satan opstandig geraak het teenoor die Here en hoogmoedig geraak het wat hy homself bo die Here gestel het en hy wil nie onder God se gesag knie buig nie. Hy het sy plek in die hemel verloor. Hy en 'n derde van die engele is uit die hemel uit gewerp omdat hulle nie onder God se gesag wil knie buig nie. Daar is nie plek vir sonde binne God se koninkryk en as jy wil 'n pad saam met die Here as jy wil hemel toe gaan moet jy getrou en lewe volg die woordlyne en riglyne van die pairing of bepaling van die woord baie baie belangrik die woord sê ook um wat weer eens wat die Here weer eens op my hierdie skrifte kom druk het. Uh uh 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Ek lees dit weer vir julle. Drink hy koppies koffie, drink hy tee, luister mooi wat die Here hier sê. Luister mooi. Jy mag nie oordeel, jy mag nie oordeel nie. Maar ek gebruik hierdie skrif wat ek nou vir julle gaan lees, gebruik ek om te sien wat te gees is binne 'n persoon. Hartendelik, dis die Bybel wat vir my daai autoriteit gee. So daar waar iemand vir jou sê jy mag nie oordeel, jy oordeel en sê van hom maar luister, hoe kan ek oordeel as ek uit die Bybel uit praat? Verstaan jy? Om vir my sê ek oordeel is net so goed as jy sê God oordeel want ek praat uit sy Bybel uit. Jy wil hemel toe gaan, maar jy wil nie submit nie. Jy wil nie, jy wil compromise, jy wil die Bybel swai en draai om by jou behoeftes in te pas. Dis hoe jy God wil dien en ek sê vandag vir jou terwyl jy so dobbel, wat jy in sonde lewe jou brood aan albei kante gebotter het, ek sê vandag vir jou, die oordeelsstraffe vergelding kom die Here toe, maar volgens hierdie Bybel sal jy die koninkryk van God nie sien nie. Klaar. En verder los jy die saak vir die Here. Rykte mooi hierdie stukkie wat die Here vir my gegee het in Johannes 3 vers 5 tot 10. Hoor hoe hard praat hierdie woord. Hartendelik wat die Here vir jou riglyn gee. Onthou 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie. 'n Slegte boom kan ook nie goeie vrugte dra nie. Dis hoe jy kyk wat 'n gees binne 'n persoon is. Want jy kyk na die vrugte wat hy dra. Luister mooi wat sê die woord hier. 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Jy weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem. En daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly Hou nie aan met Sondag nie. Iemand wat aan 'n Sondag het, hom nie gesien nie en ken hom nie. Klaar. En of die die, die Bybel praat hart en duidelik. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is. Wie aan 'n sonde doen behoort aan die duiwel want die duiwel hou nie hou van die begin af aan met Sondag en die seun van God het juist gekom om die werk van die duiwel tot nie te maak iemand wat 'n kind van God is doen nie meer sonde nie omdat die gees dit is die heilige gees van God in hom bly en hy kan nie meer sondig nie omdat hy uit God gebore is hieraan is dit duidelik wie kinders van God en wie kinders van die duiwel is iemand wat nie regverdig lewe nie en nie sy broer liefhet nie behoort nie aan God nie My liewe broers en susters, ek hoef nie veel te sê as hierdie skrif nie. Hy sê hy leer vir jou hart en duilik hoe identifiseer jy 'n valse Christen of 'n sondaar en hoe identifiseer jy 'n kind van God. Hart en duilik, daai woord spreek hart en duilik. Ek wil vandag voor sê, onthou die Bybel leer ons wie ons ware vyand is. Alraight, baie baie belangrik, wie sou waar vyand Efesiërs 6 vers 12. Ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. So my liewe broers en susters, As 'n persoon met homoseksualiteit in jou kerk instap, dan en hy en hy wil sy lewe vir die Here gee, hy be, hy erken sy fout wat hy maak, hy be, hy, hy bely dit, dan moet hy distansieer van daai sonde. Baie baie belang, dis wat die meeste Christene in vlees daarna kyk. Ons wys die sonde uit, maar ons doen niks daaroontrent nie. Dis waar die groot probleem inkom. Maar op die ander van dag hier sê die woord vir jou in Efesiërs 6 vers 12, jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lug. So die probleem Net sy skepingswerk van God, dit is die boosheid wat van binne of uit daai persoonheid manifesteer. Dit is jou vyand. En wat is dit? Dit is 'n gees. Dit is, is as jy dit is dis 'n bose mag van Satan. En ek sê die Here leer my altyd, daar's geestelike deure in mense se lewe of vir deur homself of deur hulle bloedkleine kom. As daar geestelike deure is, as jy daai vrugte sien aan 'n persoon, dan weet jy daar's 'n probleem in daai persoon se lewe. Ee iewers is daai geestelike deure oop en daai persoon kort bevryding. Verdoy as jy nie glo in Satan en sy bose mag nie, wil ek vandag vir jou sê, dan kan jy onmoontlik ook nie glo in die Heilige Gees nie, want hy is ook in gees. Jy sien ons Christene, ons wil glo in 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 die Vader, seën en die Heilige Gees. Vertel ons wil glo in die hemel, ons wil glo in die Heilige Gees, ons wil glo in die Vader op sy troonstoel. Maar ons Christene, ons wil nie glo aan Satan en sy bose magte in die hel nie. Dit dit wil ons nie glo nie, ons wil ookie daaroor praat nie, maar kom ek vandag vertel julle, dit is 'n realiteit. 'n Deel van jou, soos die gees van God dele van jou lewe, so Satan realiteite in hierdie wêreld as jy in sonde lewe. En ons Christene sal moet ophou melk druk in ons geloof en begin vleis eet in ons geloof dat ons begin die vyand sien vir wie hy werklik is. Baie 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 belangrik. Die woord sê vir ons in Matteus 7 baie baie hart en duilik want dit is nou die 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 godeloses hier buite die, die sondaars is baie baie lief vir hierdie skrif. Uh as jy jou mond oop maak wat jy begin 'n persoon op sy sonde uitwys, dit is nou daar waar jy op sy agtervoet te spring en dan gee hy nou vir jou hierdie skrif. Uh uh Mattheus Hy 7 vers 1 tot 6. Ek lees dit gou vir julle. Luister lekker, drink hy koppie koffie. Moenie oordeel nie sodat oor julle nie geoordeel word nie. Met dieselfde oordeel waarmee julle oor ander oordeel, sal oor julle geoordeel word en met dieselfde maat waarmee julle vir ander meet, sal vir julle gemeet word. Waarom sien jy die splinter raak wat in jou broer se oog is, maar die balk in jou eie oog merk jy nie op nie? Of hoe kan jy vir jou broer sê, "Wag, laat ek die splinter uit jou oog uithaal," en intussen is daar 'n balk in jou eie oog? Hy Gelaer, haal eers die balk uit jou eie oogheid, dan sal jy goed kan sien om die splinter uit jou broer se oogheid te haal. Moenie wat heilig is vir die honde gooi nie. Hulle sal omspring en hulle verskeer. Moenie julle parels vir die varke gooi nie. Hulle sal met hulle pote dit vertrap. My liewe boetie en sussie, lekker môredag vandag vir jou kan sê. Luister mooi. Jy kan nie vir 'n persoon kom kom praat vir 'n sonde van homoseksualiteit wat hierdie skrif beteken is daar waar jy omdraai en sê jy jy wys die sonde uit van 'n persoon wat in homoseksualiteit is Verstaan jy? Jy wys jou presidentheid wat so besteel en hy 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 is goddeloos en hy is die kind van Gam en hy en hy en hy is besig met afgodsdienste en hy van die anti-kris. Jy wys al hierdie foute uit. Verstaan jy? Al hierdie valse gelowe, hierdie uh, pornografiese, hierdie ouens wat kinders verkragt, hierdie pedofiele, hierdie voorhuwelikse seks. Wanneer jy die hele tyd die sonde kan uitwys met jou vinger na ander mense toe wys, dan moet jy darmak kan sorg dat jou kant ook skoon is. Dis waaroor hierdie skrif gaan. Verstaai, daai persoon het miskien in 'n sonde soos homoseksualiteit vasgevang, maar hoe ly jou lewe? Verstaai, as ek nou vandag vir hom dan sê luister toe terwyl to, to, jy nou vinger wys na die ander persoon, wys jy 'n paar vingers terug na jou toe, hoe lyk jou lewe? Verstaai, heilig gee jou Sabbatdag, uh, uh, is jy getrou aan jou vrou, doen jy eerlik besigheid, gee jy die keiser wat hom toekom, ehm uh, um, papasjie jou kinders mooi op, betaal jy jou belastinge? Vertaal jy, jy uh, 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 as jy 'n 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 die afdirekte verteenwoordiger van God se koninkryk is jy 'n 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 goeie verteenwoordiger van God se koninkryk. Vertaan jy gehoor van jy die Bybel of is jy besig met egbreuk pleeg of of uh, vervloek jy ook hierdie mense hier om jou? Vertaan jy, jy hart swart is of jy hart wit is of bruin is en jy haat hierdie en jy vervloek hierdie en jy beskinder hierdie en jy sê hierdie kant sleg en verder as jy besig met pornografie en 'n uh, jy lê aan by 'n ander vrou se man Of jy lê by 'n man se vrou aan, vertel aan jy, hoe ly jou lewe? Dis wat hierdie by, wat dis wat hierdie stuk jou leer. Want ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat, ons as geestelike leier, ek kan nie vir jou leer wat is gehoorsaamheid as ek self nie heers gehoorsaam kan wees nie. Nou gaan nou vir my sê, maar kort, maak jy dan nooit sonde nie. Dan wil ek vandag vir jou sê, die woord sê daar's net een wat goed is en dis die Vader wat in die hemel is. Nou ek kan vandag vir elkeen wat na hierdie voice note luister vir julle opreg en eerlik sê God in die hemel is my getuie dat elke dag wat ek my oopmaak dit vir my 'n passie is om in geregtigheid en heiligheid voor God te lewe. Jy het 'n keuse, het jy die gees van God ontvang? Het jy 'n keuse of jy die die, die die rekenaar oopmaak om pornografie te kyk? Jy het 'n keuse, as 'n vrou mens haar kaal uittrek, jy het 'n keuse of jy daarby haar gaan inklimb by die bed. Jy het 'n keuse of jy 'n omkoopgeld onder die tafel ontvang. Verstaan jy of dit nou by 'n werksituasie by politiek of waar dit ook al is, jy het 'n jy het 'n keuse of jy skelm besigheid doen. Verstaan jy nie die keuse gevat wat hom toe kom nie. Jy het 'n keuse of jy jou kinders in die uh, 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 opoffer aan afgodsdienste soos vrymetselary en al hierdie uh, afgodsdienste, verstaan jy in satanisme. Jy het 'n keuse God gaan jou God gaan nie daai keuse vir jou maak nie. Glad nie. Jy het 'n keuse. Gaan jy gaan jy nugter wees of gaan jy dronk drink? Jy het 'n keuse of jy gaan dwelmse gebruik of nie. Jy het 'n keuse. Almal van ons het keuses en elke dag bring daai keuses 'n bring daai omstandighede keuse na jou toe. En jy het 'n keuse of jy aaner gaan haat of nie. Verdae wat ek probeer vir jou sê, God gaan nie daai keuses vir jou maak nie. Maar elke dag dit vir my passie As ek my oop maak om God en geregtigheid en heiligheid te dien, en ek wil vandag vir julle sê dit is harde werk. Dit is harde werk om die vyand te sien vir wie hy is. Daar waar hy 'n gat grawe of daar waar hy uh, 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 wat hy wat hy beproewing op jou pad plaas om uitestande te, te identifiseer, dit voor die Here te sit en sterk te staan in gebed en nie in sonde in te lewe. Dat ek vir julle sê ek het 'n keuse of ek wil reg breek pleeg. Ek het 'n keuse of ek 200 op 'n snelweg wil ry. Ek het 'n keuse of ek oor 'n rooiborde in stopstraat wil jag. Die woord sê gee die keuse wat hom toe kom. Jy het almal van ons se daagliks het ons 'n keuse. En wat maak jy met daai is op die einde van die dag en dis hoekom ek vandag vir jou sê dat niemand is perfek nie. Die woord sê ook niemand is perfek nie. Maar ek wil vandag vir julle sê dat God se genade is elke dag daar. Jesus se bloed is elke dag daar vir jou vir vergifnis van sondes. En al wat jy moet doen is opreg en eerlik wees. Vertaal jy erken, bely en distansieer van die sonde. Dit help. Jy. Vandag wil jy moord pleeg en môre wil jy omverskoning vra. Môre wil jy eg breed pleeg en dan wil jy omverskoning vra. En môre skei jy en dan wil jy eg echt... Vertaal jy my punt. Ons moet jou die waarheid verkondig en of jy daarna luister of nie is jou saak. Op jou die ouendag ken nie die Here, Here ek het geskei, maar ek het nie geweet ek mag hê skei. Ek gaan die Here sê nee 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 nee. My kind het vir jou gesê wat moet jy doen? Ek het 'n profeet op jou pad gestuur en jy wil nie geluister het nie. Dan gaan jy pakslaag kry. Vertel as as jy nie volle waarheid ontvang het gaan jy moet paas staan vir die keuses en besluite wat jy maak en ek wil vandag vir jou sê Dit is baie belangrik as jy wil voorstap vir God se koninkryk dat jy altyd opreg en eerlik voor die Here sal wees. Dis baie baie belangrik. Vir die Here is dit belangrik dat jy opreg en eerlik sal wees en getrou sal wees en vertel jy ek jy weet As jy sopas daag honheilig te se son in God se oë. Jy weet as jy homoseksualiteit beoefen is 'n gruwel in God se oë. Jy weet as jy met diere seks het, dis 'n gruwel in God se oë. Jy weet as jy voorhuwelikse seks het, dis 'n gruwel in God se oë. As jy dan uitstap uit jou kerk uit of uit jou bediening uit en jy gaan doen dit, het, het jy die keuse gemaak. Vertel jy, ek kan nie iemand help wat nie wil gehelp word met alle respek nie. Elkeen van ons maak verantwoordelikheid en as jy wil dobbel met jou plek hemel toe, is dit natuurlik jou keuse. Gaan lees in Matteus 13, uh, die saad wat geplant word gaan lees in Matteus 13 baie saad val op vrugbare grond da, baie baie saad sal tussen die on, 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 onkruid groei en uh, uh, vertaai doodgedruk word en dit is jou keuse of dit wat na jou kant toe kom of jy dit vat en of jy gaan groei daarin vertaai of gaan jy stagneer in jou verhouding met God en op die einde van die dag die wêreld bo die Here stel baie baie belangrik um, ons gaan aan die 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 Here sê vir ons Baie baie belangrik. So, voor jy vingers na ander mense toe wil wys, wil ek vandag vir sê gaan lees die 10 gebooie in die wet teer. En gaan kyk vir 'n slag na jou eie lewe. Jy kan die ander mense op sonde uitwys as jou eie lewe as jou eie huis uitmekaar uitval nie. Vertaal jy kan nie vingers na mense toe wys, maar jy is besig met pornografie of jy meek jou vrou rond of jy slaan jou kinders dood of jy is besig om 'n pedofiel te. Vertaal jy moet 'n voorbeeld kan stel. En ja, niemand is perfek nie, maar ek kan vandag vir jou een ding sê, God ken ons harte. En en Grootse genade is elke dag daar om belynes van sonde wat jy word sê jy nog nie daaraan gedink dat jy klaar gesondag maar weet jy wat God ken jou hart en hy ken die suiwerheid van jou hart en as jy die vingers as jy mense leer wat is reg en verkeerd dan moet jou lewe self reg staan ek kan nie Vir geen mens leer wat is reg en verkeerd en om gehoorsaam te wees aan die Here as my eie lewe uit mekaar geval as ek self dan nie eers aan God gehoorsaam kan wees nie baie belangrik. So wees altyd opreg, wees altyd bereid om te luister, nederig, sagmoedig, bereid om voete te was, altyd oop te bid vir die Here dat die Here jou foute aan jou sal openbaar en dit wat na jou kant toe kom dat jy sal dit bestudeer terug te gaan tekenbord, toe selfondersoek te gaan doen en dat jy in suiwerheid voor die Here sal kom. Dit is hoekom belynes van sondes daar is om jou sondes te erken te bly en daarvan af te distansiere. Dis hoekom die Here mense gebruik om natuurlik hierdie belynes te doen, hierdie bevryding te doen wat op die einde van die dag dit is nie byvoorbeeld koers wat jou vrymaak nie, dis die Heilige Gees wat jou natuurlik vrymaak, baie baie belangrik. Ons sal as ons as ons bietjie lees, God gee vir my uh uh, uh, uh ja, die Here gee vir my um wees skrifte wat hy graag wil hê ek moet met julle deel wat op my hart gelê word ehm um, dat ek net gou kyk. Ja, die eerste skrif is eh uh, eh uh, Galasiërs 6 vers 1 en 2. Lyste baie mooi wat die Here hier sê. Lyste baie mooi. Broers, as iemand in een of ander sonde val, moet julle wat julle deur die Gees, dit is die Heilige Gees wat lei, sou iemand in gees van sagmoedigheid reghelp. En pas op, jy kan self ook in versoeking kom. Dra mekaar se laste en gee op so 'n manier, op die manier uitvoering aan die wet van Christus. Hartendelik word hierdie skrif dit wat die Here sê so, ons moet uitreik jy moet kan praat jy moet uitreik na so 'n persoon toe maar jy moet ook waaksaam wees teen die bose aanslag van Satan jy moet kan praat jy moet 'n persoon op sy op sy op sy foute kan uitfeis of hy luister of nie Jakobus 5 vers 19 en 20 luister hierdie mooi skrif my broers as een van julle van die waarheid afdwaal En iemand sou hom terugbring, weet dan dat hy wat 'n sonder van sy dwaalweg terugbring, hom uit die dood red en maak dat 'n menigte sones vergewe word. My liewe boetie en sussie, daar waar ek sien jy lei, jy dwaal af van sonde af. Jy's jy nou besig van die ware pad, jy's nou besig met hoerery en jy's besig met diefstal en jy's besig met afgoderry en met valse gelowe en egbreukplege en met, met allerhande dinge. Is dit my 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 werk onverjou op jou sondes. Ek kan nie myself blindhou nie want dan is jou bloed op my hande. Alraai, baie baie belangrik en ek gaan nie my plek in die hel verloor of my plek in die hemel verloor en hel toe gaan omdat ek myself blind en doof vir jou foute gehou het nie. Ek gaan jou natuurlik op jou foute wys. Wat jy daarmee maak is jou saak, maar as dit in jou hart en God maak jy ontvanklik en daai die woord van waarheid maak jou hart oop en jy trek terug, trek terug, draai terug na die Here toe want jy wil graag hemel toe gaan. Dit dan kom hier die skrifverwerking wat dit wat het, wat dit wat dit maar dit vir ons wys uh um hoe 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 groot prestasie dit is hoe dankbaar dankbaarheid daar moet wees want op so 'n manier red ek jou van die dood natuurlik dit is waaroor hierdie stuk gaan baie baie belangrik um as ons kyk ook na na, na nog 'n baie belangrike skrif Matteus 18 vers 15 tot 17 Die woord sê vir ons dat as 'n broer as jou broer teen jou verkeerd opgetree het, dan moet jy hom eenkant reg gaan wys. Vertou jy moet met hom praat. As hy nou na jou luister nie, uh uh bring twee of drie saam en praat met hom. As hy nog steeds nie wil luister nie, vat hom na die na die gemeente toe. As hy nog steeds nie behandel, wil, wil, wil wil hoor nie, behandel hom as 'n heiden. Vertou op 'n of ander feit dag verwyder die segte mense soos hy uit. Moenie er saam met hulle eet nie. Dis wat die woord hart en duidelik gesê het in die begin van hierdie leerstelling. Dit is baie belangrik. As ons kyk na die Bybel, hoekom het die Bybel da Wat sê die skrifte? Wat wat moet die Bybel? Hoekom is die Bybel daar? Wat moet ons met die Bybel doen? En ek gaan vandag vir sê dit is wat die Bybel, die Here gee my die skrifte om met julle te deel vir vir oggend. Hoor mooi wat die Here hier sê. Waarvoor? Wa waar, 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 hoekom is die Bybel daar? Luister mooi wat sê die Here. 2 Timoteus 2:24 tot 26. Luister mooi wat die Here sê. 'n Dienaar van die Here moenie risie maak nie. Inteendeel hy moet vriendelik wees teenoor almal. Bekwaam en ander te, om ander te leer en iemand wat onreg kan dra Met vriendelikheid moet hy moet hy teëstanders teregwys. Dit kan wees dat God hulle bekeer en hulle tot kennis van die waarheid bring. Dan sal hulle weer tot nigtere insig kom en vryraak uit die vangstrik van die duiwel. So hulle is vasgevang in die vangstrik van die duiwel waarmee hy hulle gevange gehou het om sy wil te gehoorsaam. sien julle hoe belangrik is dit? Dis hoekom ons moet praat. Dis hoekom die Bybel daar is. Nog 'n nog 'n stuk wat die Here gee. 2 Timoteus 3 vers 16 en 17 wat die Here vir my gee. Luister hoe mooi is dit hierdie. Die hele skrif, dit is die Bybel, is deur God geïnspireer en het 'n groot waarde om in waarheid te onderrig. Dit is die waarheid. Dwaling te bestry. Baie mense wil die Bybel swai en draai om by hulle behoeftes interpreteer of hulle kompromie aan die woord, verkeerdhede regstel en 'n regte lewenswyse te kweek. Sodat die man wat in diens van God staan, vol ome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Verstaan jy hoe kos die Bybel ook daar vir my want dit gaan nie oor koortsou opinie nie. Dit gaan nie oor jou opinie, dit gaan alles oor die Here se opinie. En as ek die werk doen, as ek uit die Bybel uit praat of enige geestelike leier, die Bybel kan nie lieg nie. Dit is deur God se Heilige Gees natuurlik geïnspireer. Nog 'n skrif wat die Here vir my gegee het, is 2 Timoteus 4 vers 1 tot 5. Hoor hoe mooi is dit hier? Dit is vir my ongelooflik beskryf. Luister mooi. Ek beveel jou voor God en voor lest Jesus wat die lewendes en die dooies sal oordeel. Ek beveel jou met die oog op sy koms en sy koningskap. Verkondig die woord. Hou daarmee voltydig en ontydig. Weer lê. Bestraf bemoedig deur met alle geduld onderrig te gee want daar sal 'n tyd kom wanneer die mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie ons sien dit elke dag sien ek dit in my lewe hulle sal hulle eie begeertes volg en vir hulle leermeesters bymekaarma wat net wil sê wat hulle graag wil hoor nou nee, net ons wou dat die homoseksuele kan nou maar kom preek in die kerk verstaan jy laat laat die hele kerke oop gaan vir homoseksualiteit dit word nou goed want ons is alles is oor liefde alles gaan oor die genade dit is dit is hoe Dit klink wanneer mense na hulself luister na ander, hulle luister nie na die Heilige Gees nie. Wat hulle sien nie die sonde vir wie hy is nie. Hulle sien nie die vyand vir wie hy is nie. Kom ons lees aan. Hulle sal die waarheid nie wil hoor nie. Hoeveel keer, kyk, kyk hoe opstand is daar, nê, omdat hulle die waarheid nie wil hoor. Kyk hier buitekant en hulle tot verdigsels wend. Maar bly jy in alle omstandighede nugter? Verdra leiding. Doen jy werk as verkondiger van die evangelie? Voer al die pligte van jou bediening uit. Baie baie dankie. Daar gee die Here vir my 'n autoriteit, gesag om in sy naam te spreek en die woord te bring of jy luister of nie. Verstaan ja, jy? Ja, dag. Dit die wêreld sal jou haat want jy is nie meer deel van die wêreld nie, maar ons werk is om te praat of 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 mense luister of nie. Verstaan jy? Baie mense wil uitgaan hier buitekant en hulle wil Hulle wil hulle wil die Here uitdaag. Verstaan jy? Fylle, ylle, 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 h께, hulle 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 hoe sê hulle ek kyk na die vrugte aan jou boom en as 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 daar nie goeie vrugte is nie, wil ek vandag vir jou sê jou bewys van bekeering is vals en die gees wat by jou is nie opreg van die Heilige Gees af nie. Nou hoe kan jy so sê, Koert? Dan nou sê ek gee ek vandag vir julle drie skrifte wat die Here weer eens op my hart lê. 2 Petrus 2 vers 20 tot 22. Hoor hoe Herenstag is dit wanneer jy tot bekering kom. Jy gee jouself as 'n heilige offer vir God. Romeine 12 vers 1 tot 5 en God soek 100% offers. Nou kom jy is 'n valse offer. Jy ja, ek het tot bekering kom en jy is besig in son, jy's nog al die paar besig met homoseksualiteit. Jy's nog al die paar besig met voorhuwelik seks. Jy steel en jy jy's besig met pornografie en jy verkragt kinders en jy's 'n pedofiel en jy maak mense dood en moord. Verstaan jy? Dit is hoe hoor wat sê die woord hierson. Dan as jy dan as jy vals. Hoor hoor mooi hoe ernstig is dit as jy tot bekering kom. Mense wat van die besmetting, hierdie 2 Petrus 2:20 tot 22. Mense wat van die besmettinge van die wêreld vrygekom het, deurdat hulle ons Here en Verlosser Jesus Christus leer ken het. Dit is wanneer jy vrygekom het van jou sondes en wat weer daarin vasgevang. Nou val jy weer terug in daai sonde en daardeur oorweldig word, is aan die einde slegter daaraan toe as aan die begin. Die Woord sê die demoon kom terug en hy bring sewe slegter saam. Dis wat die Bybel ons leer. Dit sou veel beter gewees het as hulle die wil van God nie leer ken het nie as dat hulle dit wel leer ken het en daarna af wyk van die heilige gebod wat aan hulle oorgedra is van hulle is die spreekwoorde waar 'n hond gaan terug na sy braaksel toe en 'n vark wat gewas is gaan rol weer in die modder my liewe broers en susters daai skrif praat klipsteenhard uh, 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 adder kan die bybel nie praat as dit hier's nog 'n skrif wat die Here my gee Hebreërs 6 vers 4 tot 6 hoor hoe hard praat hierdie woord met elkeen van ons wanneer mense eendag deur God verlig is Die hemelse gawe ontvang het, deel gekry het aan die Heilige Gees. Dis wanneer jy verlig is van jou sondes en vergewe het die hemelse gawe is ontvang, die geestelike gawe is ontvang, die Heilige Gees ontvang het, die goeie woord van God leer ken het en die kragte van die toekomstige wêreld ondervind het. Baie baie lande, onthou God se woord sê God se koninkryk is nie koninkryk van praat nie, dit is immer van krag. Baie baie belangrik. All right. En die toekomstige wêreld ondervind het en dan nogtans afvallig geword het, is dit onmoontlik om hulle weer tot bekering te bring in hulle self kruisig hulle immer weer die seën van God en maak hom in die openbaar tot die bespotting Alraai, hoe hard moet die woord praat? Hoe hoe hard wil mense hier moet die Bybel praat? Vertel jy, so as jy bekeer, jy stap in die kerk. Ek weet van baie mense wat in homoseksualiteit, hulle stap in die kerk in. Vandag gebruik hulle nagmaal, hulle stap uit die kerk het hulle gaan verder aan met homoseksualiteit. My liewe boetie en sussie, ek wil vandag vir julle sê jou bewys van bekering is vals en die gees van die gees wat binne jou is is nie opreg van God af nie. Hart en duidelik en ons kom nou-nou daarse so, gaan vir julle verduideliking gee wat probeer ek sê deur hierdie saak. Ek, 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 ons kom nou-nou weer daar hier hier, hier is nog 'n skrif wat die Here hart en duidelik op my hart druk Hebreërs 10 vers 26 tot 31 Wanneer hierdie gaan oor opsettelike sonde. Nou weet jy wat 'n sonde is. Jy moet jou Sabbatdag heilig. Jy mag nie ergbreek pleeg nie. Jy mag nie skyn nie. Weet jy, die woord sê harte dat jy wanneer mag jy skyn wanneer jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie verkracht nie. Jy mag nie voor uwelupse seks. Jy mag nie ontvoer nie. Jy weet die Bybel leer ons wat is reg en verkeerd. Nou hier kom jy. Jy weet wat is reg en verkeerd te God se oë, maar jy gaan nou verder aan. Jy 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 gaan nou maar aan met jou sonde. Jy het nou nie 'n saak met God moet nou maar aan die kast bly want nou volg jy jou eie kop. Onthou as jy jouself as 'n offer vir God gegee het as jy heilige offer wanneer jy tot bekering kom gaan dit glad nie mee oor jouself nie dit gaan oor die Here die woord is as jy jouselfie kan verlooi nie kan jy Jesus Christus nie volg nie en as enigiets natuurlik vir jou belangriker as Jesus Christus is kan jy hom nie volg en dit sluit na jou ma jou pa jou broer jou suster jou kinders jou vrou jou man uh jou geld jou huis jou kar enigiets baie baie belangrik hoor wat sê die Here hier nou gaan jy aan met jou opsetlike sondes god straf op sondes opsetlike sondes Hebreërs 10:26 tot 31. Wanneer ons opsetlik bly sondig nadat ons die kennis van waarheid ontvang het, is daar geen offer meer wat ons uh, wat ons sondes kan wegneem nie. Daar bly alene 'n verskriklike verwagting oor van oordeel en 'n goeie vuur wat die teenstanders van God sal verteer. As iemand die wet van Moses oortree, dit was nou voor Jesus gekom het, en twee of drie getuies bevestig dit, word hy nie begunstig nie. Hy word doodgemaak. Dis hoe dit daai tyd gegaan het. Hoeveel swaarder straf dink julle sal hy kry wat die seun van God verag het? Die bloed van die verbol waardeur hy geheilig is geminnig het en die Gees, dit is die Heilige Gees van genade beledig het. Ons weet tog wie hy is wat gesê dit is my reg om te straf. Ek sal vergeld en verder die Here sal oor sy volk oordeel. Dit is vresklik om in die hande van die lewende God te val. My liefe boetie en sussie Ek kry hoendervleis as ek na hierdie skrif lees. Wie jy wat ek het 'n eerbiedige vrees, liefde en respek vir God. 'n Eerbiedige vrees. Dit jy wat ek gaan hom uittart nie. Ek gaan nie van sy genade of van die dood van Jesus se kruisdood 'n bespotting maak nie. En jy het 'n keuse. Verdane ons praat omdat ons lief is, omdat ons omgee, maar ek kan nie iemand help wat nie wil gehelp word nie. As jy dan nie wil luister nie, dobbel jy elke uur wat verbystap, dobbel jy met jou plek in die hemel. Ons werk is om te praat of mense natuurlik luister of nie. Baie baie belangrik Ja, die wordesarte dele kan ons nie praat nie. Is mense se bloed op jou hande op die ouene van dag of hulle luister of nie of hulle opstandig is of hulle vloek en skree en slaan en wat hulle ook al maak. Mense wil nie die waarheid hoor nie en soos ons kyk in die bose wêreld wat ons vandag lewe, probeer die probeer die wêreld God se mond toemaak. En vertooi ons is God se spreekbuise. Ons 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 moet praat of mense luister of nie. Definitief Ek wil vandag vir jou sê, uh, um, as jy verder op uh, met sonde wil aangaan, dan dobbel jy natuurlik met jou plek in die hemel. Jy, jy jy dit is jou eie risiko. Uh, as jy wil homoseksualiteit byvoorbeeld bly doen, dan gaan jy aan na me. Verstaan jy, gooi kole. En uh, gaan jy dan aan daarmee? Daar's nie ek, ek kan jou nie verander nie, maar ek kan jou waarsku. Vertooi ek sê nie jy moet ek sê jy hoef nie na my te luister nie. Dit gaan nie oor my opinie, dit gaan nie oor jou opinie, dit gaan oor die Here se opinie. Vertooi ek kan nie iemand help wat nie wil gehelp word nie. Maar op die ander van die dag, dis 'n son in God se oë. En uh, uh, God is heilig. Gaan lees wat is heilig. Ons moet ook heilig lewe. Definitief en jou liggaam is natuurlik die tempel van God. Baie belangrik. Dit is vir my baie belangrik dat jy sal weet dat God jou ongelooflik liefhet of jy nou homoseksualiteit of jy besig is met afgodsdienst of valse gelowe of satanisme of jy pedofiel is of jy kindverkragt of mense doodgemaak het die Here het jou lief en sy sy hand is uitgesteek die genade is natuurlik daar vir my en vir jou vir almal van ons baie belangrik dat um, ons moet daagliks almal van ons Sondag maar ons moet almal streef na heiligheid en ek praat nie van Baie baie belangrike, partykeer sê jy iets verkeerd, jy het 'n kinders storie hier of jy vloek hier of jy raak kwaad hier of jy eh, vertoon hoe mense maar foute maak, maar as jy platlant Soms met 'n ander man se vrou in die bed gaan spring of soms met 'n ander vrou se man. As jy jou man skei vir die verkeerde redes, as jy pornografie kyk, as jy dwelm misbruik, as jy mense haat en vervloek, en mense doodmaak, jy weet dit is son in God se oë en blaktantartjie God se genade natuurlik uit en dis dit het baie baie verkeerd in die oë van die Here. Natuurlik doen jy dit alles op eie risiko. Ek wil vandag vir jou sê, wat is die plig van God se kerk? die plig van God se kerk en elke geestelike leier kan vandag na my luister. As daar 'n persoon, enige sondes vergeefbaar sê die woord behalwe as jy die Heilige Gees laster. So of jy nou pedofiles of jy moedernaar is of jy 'n verkragter is en of jy valse geloof beoefen of afgodsdienst of jy se Satanus of jy maak nie saak wat 'n foute jy hier buite gemaak het nie vir jou is daar genade en enige sonde vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees laster en ons kerk kan nie ons deure toemaak vir geen sonder hier buitekant nie Maar ek wil vandag vir elke geestelike leier sê dat as 'n persoon byvoorbeeld met homoseksualiteit binne jou kerk instap, as jy die Bybel reg verstaan, ons glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien? Nee, koer, dit kan dit nie sien nie. Nou wil ek vandag vir jou sê so werk Satan ook in sy bose magte. Jy kan hulle nie sien nie. Alright. In die Woorde ontvind ons nie te vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Dis baie belangrik dat jy dit sal besef en weet dat 'n mens se liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit. Baie baie belangrik. Vertain jy kan as geestelike leier of dominee pastoor lera priester profeet wat jy ook al is kan jy alles nie net in vlees kykie. Ja, die sonde moet op die naam genoem word en dis wat ek wil vra. Dit is wat die Here op my hart druk dat ons dat ons geestelike leiers begin sondes by die naam sal noem en dat daar bevryding sal plaas vir daai ou wat in die kerk instap wat homoseksualiteit beoefen, wat besef dit is verkeerd, vader wat wat na die Here toe gaan, wat sy hand uitreik, wat sy hart vir die Here wil gee. Daar moet bevryding plaasvind. Vertooi daar's geestelike deure in daai persoon se lewe op. Jy kan nie die kerk se deure vir hom toeklap nie. Vertooi die, die kerk moet altyd hoop hê wat jy as 'n persoon kom en hy wil sy hart vir die Here gee, moet daar bevryding plaasvind. Daar's geestelike deure in daai in daai persoon se lewe op, of dit nou vir meier, vrou of vir man is. Daar's geestelike deure op of 'n deur ontself oor sy bloedlyne kom. Dit kan die Heilige Gees vir jou sê as jy natuurlik na die stem van God luister. Dis baie maar God gebruik mense om daai bevrydingswerk te doen om mense te verlos in uh, uh, seeling gees. Verstaan jy baie baie belangrik. En daar waar daai boosheid verwyder word, waar sy regte gebreek word, waar die wortelprobleem uit daai persoon uitverwyder word, dit is daar waar jy daai persoon sal nie ken nie. Jy sal daai persoon nie ken nie, want die naam van Jesus is soos een groot tsunami. Niks maar niks kan teen die krag van die Heilige Gees staande bly nie. My liewe boetie en sussie, ek werk met bevryding. En dis hoekom dis dat ons Christene Ek wil amper sê so vieslik maak want ons is geneig om die sondes uit te wys hier buite maar ons doen niks daarom trend om daai persoon te help of daai man of daai vrou te help om te verlos te word van daai sonde wat niks ander te as Satan en sy bose magte is en ek wil vandag vir julle wil sê dat ons, ons geestelik as ons mense so onkundig ons volgaan teen grond dit mense omgaan teen gronde weet die gebrek aan kennis mense het absoluut minimale kennis van die geestelike manifestasies, die geestelike riekome hier buite en dit is vir my alles teken dat mense nou alles self luister na ander, hulle luister nie na die Heilige Gees nie. Dat ek vir jou sê, ek het wonderwerk al sien wat die Here hier buite kan doen. God kan enige persoon, daar's niks vir God onmoontlik nie. Maar op enige dag die egte suiwer evangelie van Koning Jesus Christus moet in ons kerke verkondig word. Sondes moet by die naam genoem word. Daar moet sonde belynes plaasvind volgens die riglyne van God se woord. Mense moet na God se stem luister en moet volgens God se base volgens sy tyd moet dit gedoen word. My liewe boetie en sussie, ons kan nie net alles onder die liefde en onder genade onder die mat invee nie. Dis hoekom die land lyk like soos dit lyk. Like. Dis hoekom die die mensdom lyk like soos dit lyk. Like. Ons sat dan nou partytjie omdat ons nie die vyand sien vir wie hy is nie. Vertel hy ons speel die man, ons speel nie die bal nie. Die man is die persoon, die skepkingswerk van God. Die bal is Satan en sy bose magte. Ons speel eerder die man voer ons die bal speel. Dit is die grootste probleem. Die probleem is Satan en sy bose magte. En as jy nog melk drink in jou geloof, sai jy nie verstaan waarvan ek praat nie. Jy gaan die geestelike afdeling van ons geloof nie verstaan nie. Dit is waar die probleem lê. As een blinde aan 'n blinde lei, val almal in die gat. Vertel jy dit wat die woord ook sê. Vertel jy ons moet ons geestes oë en geestes ore oopmaak sodat ons die vyand kan identifiseer vir wie hy ook al is. Ander wil ek vandag vir julle sê waar sonne belynes nie in 'n kerk gedoen word het waar waar, waar sondes hier by die naam genoem word, die, wil ek amper vir jou sê vandag jy's op die verkeerde plek. Ek wil vandag vir jou sê ja, in ons kerke, jy kry die persoon wat die woord verkondig in die kerk, daar's pryse en worship en ek is mal daaroor. Maar die belangrikste aspek van ons geloof vind nie in ons kerke plaas nie en dit is bevryding, belynes van sondes en so, mense weet nie wat 'n sonde is sonnes, want dit word hulle nie geleer nie. Baie belangrik. Dit is ons plig as geestelike leiers Om te begin die verantwoordelikheid wat God ons gegee het, uh, ons ons kruise op te tel en begin loop en te begin beweeg en te begin luister wat God vir ons sê ons moet doen, nie wat mense sê nie, ook nie wat jy. Ek stel nie belang in jou opinie nie. Ek stel nie belang in koetso opinie nie. Ek stel belang in die Heilige Gees se opinie dat ons al begin begin luister wat die Here sê. Want ek kan vandag vir jou sê, as jy voor in 'n kerk staan en jy doen 'n halwe werk hier buite, gaan jy pa staan as geestelike leier van daai mense wat jy daai mense nie die volle waarheid verkondig nie wil ek vandag vir jou sê jy gaan pa staan ek wil vandag vir jou sê dat die woord sê daar's net een wat goed is en dit is die Vader wat in die hemel is maar belynes van sondes as daar nie belynes van sonde hoekom is die belofte van 1 Johannes 1 vers 9 daar wat God sê hy's getrou en regverdig dit wat jy met jy mond beleid, jou mond bely hy sê hy vergewe van daai sondes hy jou skoon was van al jou ongeregtighede hoekom want hy's 'n regverdige God Ons is swakkelinge, ons is sondigers en daar moet belynes van sonnes kom. Die genade van Jesus Christus is daar. En deur die geloof in wie? Nie in Boeddha nie en Jesus Christus word jy verlos en vrygemaak. Vertaai deur die bloed van die lam. En dis ook of dit is net deur deur Jesus Christus, deur die bloed van die lam wat jy genade kan ontvang vir die sondes wat jy gedoen het. Ek wil vandag vir jou sê vir 'n persoon siel gees vlees om 'n persoon se sieeling gees te suiwer van die bose mag van Satan wat in gees is volgens die wriglyn van die woord om daai persoon te bevry moet die regte van daai demoon, van daai boosheid in die persoon moet eerstens gebreek word en dan moet dit op die regte manier volgens die riglyne van God se Heilige Gees, volgens die stem van God, vrygemaak en verlos word. Satan kapitaliseer op, hy kapitaliseer op die halve waarheid wat verkondig word. En mense, ja, die mense wat die sonnes bely miskien, maar die geestelike regte is nooit oor die mense gebreek nie. Dis hoekom jy daai verlossingsbasis nie kan vul nie. Dis hoekom baie hordes, duisende miljoene Christene in die God se stem kan hoor en hom dat nie reg gedoen word nie. Baie baie belangrik. Dit vir my belang dat ons kerk en ons geestelike leiers sal opstaan wat dit aanbetref. Baie baie belangrik. Ek wil vandag vir jou sê jy hier sal moet optree. Maak nie saak hoeveel weerstand jy ervaar nie. God sal jou seën as jy die waarheid praat. God sal jou seën vir jou gehoorsaamheid as jy die sonde by. Al bly daar een persoon in jou kerk oor. Wie die Here sy seën. Onthou die woord, God, en Satan, Satan gaan nie vir jou blommetjies en sjokolade bring omdat jy 'n kind van God is, 'n geestelike leier. Hy gaan jou met alle mag en krag gaan aan jou aanval en hy gaan jou op alle maniere probeer verwoes. Maar as jy vashou aan die Here, staar staan jou geloof en praat wat uit die Bybel like uitkom, sal hy altyd vrug en seën op jou werk weer. Baie baie belangrik. Jy sien wat wil Satan? Wat wil hy hê? Wat is sy doel op aarde? Een ding, en dit is om siele saam met hom in die hel te trek. Hy hy wil vir God bewys hy's beter as God. Verstaan hy is uit die hemelheid gewerp en hy hy te, hy te, hy het 'n missie met God. Verstaan hy wil vir God wys hy's beter as God. En dis hoekom daai by God is jy reg op weg. Daar waar jy in sonde lewe maak, jy gee die deure vir Satan oop om jou deel te maak van van Satan en van sy koninkryke. Net sonder belynes kan jou in die, in jou geloof in Jesus Christus kan jou verlos en vrymaak van daai regte wat wat Satan oor jou lewe het. En terwyl jy vasgevang is in sonde, het hy nie 'n saak oor jou nie. Hy het jou klaar in sy grip, hy het jou klaar uh, in sy besit. Vertooi jy, dis hoekom ek vandag sê, gebruik daai genade wat die Here Jesus Christus vir elkeen van ons kon gee. Gebruik daai kans. Gaan vir bevryding. Ek bedoel staan op vir Jesus se bevryding is elke aand 8:00 of staan op vir Jesus beskikbaar. Dis op WhatsApp beskikbaar. Dit is op DVD beskikbaar vraan vir jou sal gegee word op die ouen vyf dag. Jy bely saam met my die sonde, dis die Heilige Gees wat jou vrymaak, dis nie koort wat jou vrymaak nie, dis die Heilige Gees. Ek wil vandag vir julle sê dat ehm um, ja, uh, maak vandag nog 'n keuse in jou lewe. Ehm um, hoe jy wil loop, watter pad wil jy stap? Jy sal moet wegdraai van die sonde af want by die Here is, is jy reg of weg. Daar's daar's nie Da's nie 'n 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 middelweg nie. Die die woord praat ook hard en duidelik en dis die rede hoekom hierdie skrifte hier is. En uh, as ons kyk na die lewe wat so verval het, kan ons sien hoe hoe boos die wêreld, hoe godeloos die wêreld. Mense lewe of God nie bestaan nie. Mense is nie meer godvreesend nie. Kom ons kyk wat sê die Here. Hy gee vir my Matteus 7:13 en 14. Hoor hier, twee paaie, jy het twee keuses wat jy wil stap. Daar's nie 'n middelweg nie. Vertel jy daar's twee paaie. Kan deur die noupoorte en die poort wat na die verderf lei is wyd en die pad daarheen is breed en die wat daardeur ingaan is baie. Okay, so Jesus weet klaar baie mense sal hom verwerf. Baie mense wil nie volgens die riglyne van die van die woord lewe nie want dit is 'n boring lewe. Vertel jy, baie mense wil die wêreld geniet hoe meer hulle ronddoer en maak wat hulle wil en geld rondjaag en alles net lekker, die beste karre, beste huise en alles. Dis vir hulle die lekkerste. Hulle het nie 'n saak met die dinge van die hemel nie. Ja, die pad is breed en uh, baie sal daardeur ingaan. Maar die poort wat na die lewe lei, dis wat die Bybel sê is nou en die pad daarin is smal en die wat dit kry is min. Maar weet jy wat, as jy vandag net gaan stil sit, na, na hierdie voice note geluister dan kyk jy na die wêreld om jou. Dan kyk jy hoeveel mense die Bybel 100% gehoorsaam. Hoeveel mense stel God aan alles eerste in hulle lewe? Hoeveel mense lewe Jesus uit hulle lewe uit wat jy die vrug van die Heilige Gees uit hulle lewe uit kan sien en wat opstaan vir geregtigheid en vir, vir waarheid, wat nie lewensverkondig nie, wat nie onkoop geld nie, wat trots is op die werk en die Here verheerlik deur die werk wat hulle doen. Dit's bitterlik, bitterlik min mense op hierdie oomblik wat dit doen en dit moet vir elkeen van ons rooiig te wees. Dit moet vir ons almal 'n uh, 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 klop op die hart wees. Definitief Ehm um, as ons lees, ehm um, alles gaan nie uh, baie vir ba, ba, alles gaan nie uh, oor die liefde en oor genade. Uh, as alles as alles natuurlik gaan net oor liefde en genade, wil ek vandag vir julle sê, luister baie mooi want dit wat ons sê, uh, weet jy wat, alles by die Here gaan oor liefde en gaan oor genade. So jy kan maar doen wat jy wil, ehm uh, um, man alles is oor, onder liefde en genade. Jesus het klaar vir jou son gestraf. Ek wil vandag vir jou sê As jy dit wil glo my liewe boetie sussie kan ons vandag al die Bybels al die Bybels in Suid-Afrika en al die Bybels in die hele wêreld op een hoop gooi en dit aan die brand steek wat almal van ons gaan hemel toe. Verstaan jy dit is hoe absurd dit is. So ek kan nou ek kan 'n Satanis ook wees, ek gaan hemel toe. Dit is hoe mense redeneer hier buite. Dis hoe hulle mislei word. En ek wil vandag vir jou sê, jy sal moet twee keer dink, jy sal moet mooi dink eh uh, voor jy daai daai halwe waarheid wil luister. Ek sê vandag vir julle dis 'n storie uit die, die put van die hel. Die Bybel leer vir jou wat is reg en verkeerd. En as jy wil hemel toe gaan, as God die Vader Steen en Heilige Gees vir jou belangrik is, as die hemel vir jou belangrik is en jy regtig die Heilige Gees ontvang sal hierdie Bybel gehoor sal. Klaar, die Bybel, ek wil vir Jesus in jou lewe sien. 100% in die Bybel sê veel wat reg en verkeerd. Dis hart en duilik. Ek wil vandag vir julle sê dat ehm uh, ja, die oordeel, straffe, vergelding vir kom God toe. Uh uh ons moet praat of mense luister of nie. Baie baie belangrik uh dat ons sal praat as die Here dit op ons hart druk. Die Here, die Here gee vir my ook hierdie skrif, baie belang. Ons moet praat of mense luister of nie. Hier sê die Here Matteus 10 vers 32 en 33 wat die Here vir my in hierdie skrif gee, gee die Here vir my. Elkeen wat hom voor die mense openlik vir my uitspreek, vir hom sal ek my ook openlik uitspreek voor my Vader wat in die hemel is. Maar hom wat my voor die mense verloon, sal ek ook verloon voor my Vader wat in die hemel is. So ja, die Here het op jou hart lê om te praat. Uh jou sê te sê uit die Bybel uit te praat. Jy moet jou Bybel kan ken en uh, dit op mense die dae waar jy sien iemand lewens son dit help jy, jy wil deel wees van daai son help jy hou jouself blind vir daai persoon se sonne nie op 'n einde van die dag uh, dit gaan jou byt vertoen jy die kite gaan nie vlieg as jy die Here op so 'n manier wil dien die nie, baie baie belangrik Dit is baie belangrik dat elkeen van ons uit die Woordheid sal praat, uh, dat die Bybel die praatwerk sal doen of so maniere kan niemand sê jy oordeel nie want jy besit nie wie gaan hemel en hel toe nie. Uh, Daai oordeel straffe vergelding kom natuurlik die Here toe, maar as jy die Bybel uit praat, kan niemand omdraai en sê jy oordeel nie. Want as iemand vir jou sê jy oordeel, dan sê vir hom luister hom vir my te sê ek oordeel, is net so goed as jy sê God oordeel want ek praat uit die Bybel. Daar staan dit in die skrif. En klaar, God wil nie ons moet beklei oor die woord nie. God wil nie ons moet mekaar met stokke slaan met klippe gooi om jou wil op iemand af te doen. En as jy die woord gepraat het, dit wat op jou hart gelê het, dan dan breek jy en jy staan weg. Ek sê altyd stil bly is ook 'n antwoord. Jy hoef met niemand nie as hy sonde wil probeer regverdig. Hy jy staan nooit vir God met sonde baagie nooit. God is nie 'n mens wat hy sal lieg nie. Definitief. Dit baie belangrik dat ons op praat wat die Here natuurlik op ons hart te lê. Ek die woord sê ook uh, oorwin die kwaad met die goeie. Ja, oorwin die kwaad met die liefde om liefde uit te reik en goed te wees daar uh, vir verander die buite. Dis baie belangrik. Dis wat die Here ook van ons verwag. Uh, die Here 2 Nou, twee belangrike skrifte op my hart weer eens geleë om vandag met julle te luister. Dit bespreek: Jy het die Bybel ontvang, maak nie saake wat 'n sonde jy vasgevang is nie, maar hoor wat sê die Here. Die Here gee vandag vir my hierdie skrif. Jakobus 1:22 tot 27. Ek lees dit vir jou. Luister mooi. Luister mooi wat die Here sê. Jy moet doen wat die woord sê. Dit is wat die Bybel is jou woord, nê? Wat die woord sê en dit net aanhoor nie. Anders bedrieg jy julle self. Okay, so as jy die Bybel lees, maak nie saak wie jy is wat vandag net hierdie voice note luister nie. Helpie net jy lees die Bybel nie en jy doen nie wat die Bybel vir jou sê nie. Vertoning, dan is jy eintlik maar niks anders as 'n hipokrit nie. Alrite, so jy moet doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie. Anders bedrieg jy julle self. Luister mooi wat die woord sê. Iemand wat altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat dit sê nie, is soos een wat na sy gesig in die spieël kyk. Hy bekyk homself half aan die speler weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. My liewe boeties, hoe hoe hard moet die Bybel met elkeen van julle praat? Jakobus 1 vers 22 tot 27. Maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet wat 'n mens vrymaak en om daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen Hy sal gelukkig wees in wat hy doen. Hoor jy hoe hart en duilik praai die woord? As iemand dink hy is godsdienstig, maar hy hou nie sy tong in toom nie, bedrieg hy homself. Sy godsdienst is waardeloos. Egte en suiwer godsdienst voor God die Vader is om weeskinders en weduwees in hulle moeilike omstandighede by te staan en om jou skoon te hou van die besmettinge van die wêreld. Wat is die besmettinge van die wêreld, my liewe boetie en sussie? Dit noem ons sonde. Verstaan jy sonde kom Daar is anders as van Satan af nie. All right. So hierdie woord praat hart en duidelik nog 'n skrifie wat die Here vir my gee. Ek is amper klaar. Jakobus 2:14 tot 26. My liewe broers en susters, luister mooi wat ek hier gaan lees. Drink jou koppie koffie, jou tee. Luister mooi na elke woord wat ek nou lees. Dit is fantastiese skrif. Glo en doen. Jakobus 2:14 tot 26. Luister mooi. Wat help dit my broers as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie? Kan so geloof 'n mens red? Sê nou daar is 'n broer of 'n suster wat nie klere het nie en en dag vir dag honger ly en sê nou een van julle sou vir hom sê mag dit met jou met julle goed gaan, gaan trek julle warm aan en eet genoeg, maar jy gee nie vir hulle wat hulle nodig het om van te lewe nie. Wat help dit dan? So gaan dit ook met die geloof. As dit nie tot dade oor gaan nie, is dit sonder meer dood. My liewe broer en suster, hierdie skrif praat so hard, kom ons gaan aan. Maar iemand kan miskien sê, die een het die geloof en die ander het die dade. Goed. Wys dan vir my jou geloof wat sonder dade is, en ek sal jou my geloof wys uit my dade. Glooi jy dan daar? Glooi jy dat daar net een God is? Dit is reg, die bose geeste glo dit ook en hulle sidder van angs. Jou dwaas, wil jy 'n bewys hê dat geloof sonder dade nuttelos is? Ons voorvader Abraham het sy seun Isak op die altaar gelê. Is dit nie op grond van wat hy gedoen het dat God hom vrygespreek het nie? Jy sien dit dat sy geloof met dade gepaard gegaan het en dat dit eer dade, deur de, dade volkome geword het. Sou jou geloof sonder dade beteken niks? Souel die skrif vervolg wat sê Abraham het aan God geglo en God het hom vrygespreek en hy is 'n vriend van God genoem. Jy sien dus dat 'n mens vrygespreek word op grond van sy dade en nie net op grond van sy geloof nie. Hartenduile 4:24. Is Rahab die prostituut nie ook vrygespreek op grond van wat sy gedoen het toe sy die verkenner weggesteek en hulle met 'n ander pad laat onkom het nie? 'n Liggaam Wat nie asemhaal nie is dood. So is die geloof wat nie tot dade kom nie ook dood. So my liewe broer en suster, jy glo in Jesus Christus, ek wil dit in jou dade sien. As ek as ek as ek jou geloof in Jesus Christus nie, in jou dade sien nie, as jy soos wat die woord hier sê, hierdie liggaam wat nie asemhaal nie is dood, dan is jy soos 'n liggaam wat nie asem het nie, jy's dood. So geloof gaan gepaard met die werke. Ek wil Jesus Christus in jou lewe sien. En jy met die Bybel in praktyk in jou lewe kan uitleef. Vertaal jy moet die Bybel in praktyk kan, kan uitleef, op papier in jou lewe kan neersit. Mense moet Jesus Christus in jou lewe kan sien, hart en duidelik. My liewe boetie en sussie, ek is op die einde van my leerstelling. Ek wil net vandag vir jou sê, as jy tot bekering kom en die Heilige Gees kom bly in jou, soos wat jy sê, soos wat jy glo, as jy in sonde vasgevang is, jy moet onthou dat die Gees wat jy ontvang is die Heilige Gees. All right, kan jy hom sien? Jy koerte kan hom mis sien nie. Nou ek hoor vandag sê die Gees wat jy ontvang, die Heilige Gees is God se Gees wat in die hemel is. As jy daai Gees ontvang, dit is 'n Heilige Gees, God se Gees wat binne jou is, wil nie saam met jou dronk word nie. God se Gees binne jou wil nie dronk word nie. Vertel hy wil nie God se Gees wil nie saam met jou huureer nie. God se Gees wil nie saam met jou homoseksualiteit beoefen nie. God se Gees wil nie saam met jou seks met diere hê nie. God se Gees wil nie saam met jou vrymesselary beoefen, afgodsdienste en satanisme beoefen nie. God se Gees wil nie saam met jou kinderverkracht nie. Hy wil ook minder saam met jou mense vermoor nie. Verstaan jy wat ek probeer vandag vir sê God se Gees is heilig. Ons moet ook Heilig lewe, baie baie belangrik. En ek wil vandag vir jou sê as jy daai gees van God ontvang het, wil ek dit binne jou lewe sien. En daar waar jy in sonde vasgevang het, wil ek vandag vir jou sê, jy het nog al die pad te kans om terug te draai na die Here toe. Gaan vir bevryding my liewe boetie en sussie, daar kan geestelike deure in jou lewe oop wees of vir deur die sonde van jou eie lewe is of vir deur bloedlyne is of vir deur molestasie, betasting, verkrachting, maak nie saak hoe Satan deel van jou lewe geword het nie. Daar's 'n Gees, daar's 'n almagtige alomteenwoordige allerheilige God wat wil deel wees van jou lewe. Hy wil sy Gees in jou lewe uitstraal. Hy wil jou gebruik. Hy wil met jou praat. Hy wil jou stuur. Maar jy kan dit nie doen as jy nie volle volgens die egte suiwer evangelie van Jesus Christus beweeg nie. Jy moet jou sondes kan erken, bely en daarvan afdistansieer. Jy moet opreg wees. Jy moet die volle waarheid sou jou vrymaak. Gaan na mense toe wat deur God geroep is om hierdie werk vir hom te doen dat jy gesuiwer word. Datou jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit. Moenie net alles in vlees kykie. Onthou jy te sielinge gees op en vir elke aksie is daar 'n reaksie natuurlik. Onthou net jy is volgens die beeld van God geskaap. Maak nie saak wat die mense vir jou sê nie. Onthou wie die vader van die leeu, Satan natuurlik. Hy is die vader van die leeu. Vertain jy en wat hy wil doen hy wil van God se skepingswerke bespotting maak. Hy wil 'n grap maak van dit, vertaan jy. Want uh daar waar twee mans met mekaar seks het of twee vroue met mekaar seks het, lag hy God uit, hy bespot hom. Die woord sê as jy in sonde uh, as jy in sonde lewe en na dit tot bekeering gekom het, gee jy vir Satan die reg om vir God binne sy binne sy hemel te te talaster. Want jy gee die reg vir vir die vyand om God te talaster. Dit is wat die Bybel ons leer. Daar die skrif, jy kan jy lees in 2 Samuel 12 uh vers 14. Ek lees uit daai skrif, maar omdat jy deur hierdie daad, dis die sonde wat Dawid gedoen het uh, deur 'n uh, owvelsel te pleeg met Batseba, natuurlik indirek was hy verantwoordelik vir sê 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 jy ryga se dood wat die woord sê maar omdat jy deur hierdie dae die vyand van die Here dit is Satan aanleiding gegee om hom te laster sal hierdie selfawte kind wat vir jou gebore is sterwe God straf sonde vir elke aksie is daar 'n reaksie in jou lewe en as jy vandag vir my sê jy glo in die Heilige Gees jy glo in die hemel en jy glo in God die Vader sê hy gees vir God wat op die troon tuis sit wil ek vandag vir sê kan jy dit sien koerter kan dit nie sien nie dit is alles in gees en so wil die Bybel vir jou geleer dat Satan en sy bose magte wat uit die hemelheid gewerp ook in gees as en hulle is daar om deur sondes wat jy vasgevang is, wat jy in gevangenskap is wat Satan jou blind en doof maak vir die sonde in jou lewe. Satan wil dit net gebruik om jou natuurlik tot 'n val te bring en saam met hom in die verderf in te trek. Ek wil vandag vir elke persoon sê dat God dit jou bidelik lief. Maak nie saak watter sonde jy in vasgevang is nie, die genade van die Here Jesus Christus is daar vir jou as jy opreg is en eerlik kan wegdraai. Die dag wanneer jy Jou sones kan herken en belei moet jy distansieer van daai sondes. Jy kan nie vaar bly vasgevang word in daai son en hof terugval in daai sonde want dan kom daai demoon terug en hy bring natuurlik uh uh um uh, sewe slegter saam met hom en ja, daar waar jy 'n Christen is, wat jy in die kerk instap en uh, uh miskien homoseksualiteit beoefen, vandag gebruik jy nagman, dan stap jy by die kerk uit en jy gaan nog steeds aan met jou homoseksualiteit. Wil ek vandag vir jou sê, jy maak elbesporting van Jesus se kruis en miskien nie opsetlik nie, miskien onkundig omdat jy net 'n halwe waarheid ontvang het hier buite, maar die regte suiwer evangelie van die Here Jesus Christus sê die woord dat God se koninkryk gesien 'n koninkryk van praatjies nie, dit is immer van krag. Ons moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. Baie baie belangrik. Jy kort bevryding gaan gee jou lewe vir die Here. Elkeen wat in sonde vasgevang draai terug terwyl Jesus Christus nog nie afgekome het jy nog al die pad te keuse of jy gedraai na die Here toe en of jy gaan deur hierdie wêreld mislei word en saam met Satan natuurlik in die verderf ingetrek word. Onthou die woord sê baie baie hart en deuilig Galasië 5:13. Julle my broers, julle is tot vryheid geroep. Hoor wat sê die woord? Moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Baie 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 belangrik. OK, jy het geen verskoning net omdat jy gered is om gou in sondes te val nie. Jy moenie dink Jy gaan van God se genade grap maak. Veral as jy die waarheid ontvang, die verskil tussen jou wat bevryd ontvang het en enige ander sondaar hier buite. God weet jy die waarheid ontvang. Is dieselfde ek gaan vanaand uit en ek sny iemand se keel af môre oggend wil ek bely. Jammer Here, ek het iemand uh, uh, se keel af sny. Uh, oor môre aand dan gaan verkrag ek goue dogtertjie of ek verneek my vrou met 'n ander vrou. Vertel jy. En dan wil ek die Here kom verskoning vra. Jy gaan in jou hele lewe gaan jy God nie so dien nie. Jy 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 kan vergeet jy gaan die Here, jy gaan nie van sy genade en van Jesus se dood aan die kruis bespot te maak nie. Ek sê vandag vir jou God ken, kyk wat in jou hart ingaan en met as jy opreg is voor die Here, sal die Here jou verlos en vrymaar God ken die diepste donkerste geheim van elke persoon se hart hier buite. Ons is volgens die beeld van God geskape, maar jy gaan God in jou hele lewe nie met sonder beaga en jou plek As Christen kind van God, as geestelike leier van die Here en van sy kerk, is jou plig om te praat of mense luister of nie. Elke siel is vir God kosbaar en belangrik. Dit is baie belangrik dat ons gelei sal word deur die Heilige Gees, nie na onsself sal luister of na ander nie, maar dat ons sal luister wat die Heilige Gees sê dat die egte sewe wat evangelie van Jesus Christus na elke siel toe sal kom, hier buite, wit brein en swart man, vrou of kind, in hierdie kerk of in hierdie land en hierdie wêreld, elke kerk, ons sal moet begin sones by die naam noem. En daardie som moet belynes van sonnes plaas vind deur God se opdrag. Mense moet verstaan moet na God se stem luister sodat die egte suiwer evangelie uh, verkondiger sal word maar dat ons al optree sodat die Heilige Gees jou lei. Jy kan nie hierdie werk doen as jy nie deur die Heilige Gees gelei word nie. Jy gaan jou vinger verbrand en op 'n ouer dag as jy in die naam van die Here praat sonder dat God jou toestemming gegee het, is dit uh, 'n reg wat jy vir Satan gee om jou saam met hom in die verderf in te trek. Wees baie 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 agb oor jy moet te oorversigtig as om in die naam van die Here te praat te oh God het jou nie opdrag gegee nie my liewe boetie en sussie Satan sals hier tot te val bring as jy in die naam van die Here praat sonder dat God vir jou toestemming gee baie baie belangrik ek wil vandag vir jou sê dat vat hierdie leerstelling lê dit op jou hart neer en daar waar jy uit die Bybel uit praat en iemand sê jy oor hoe jy oordeel wil ek vandag vir jou sê jy kan nie oordeel As jy uit die Bybel uit praat, as iemand vir jou sê jy oordeel en sê vir hulle dan dit net so goed, jy sê vir vir God hy oordeel want ek praat uit die woord van God uit. Ek wil daarna vir elke Christen sê om self ondersoek te gaan doen. Gaan terug teken bord toe. Jy kan nie vir mense, jy kan nie sondes uitwys en mense wil leer wat is reg en verkeerd as jou eie huis uitmekaar het val nie. Jy moet opreg en eerlik en gehoorsaamheid voor die Here staan. Jy kan nie 'n sondevol lewe vandag en, en na voute uitwys vir ander mense nie of vir mense wat homoseksualiteit pleeg of dit jou president is of dit uh, ander rasse is met 'n ander kleurevel of 'n ander kleurtal Jy moet sorg dat jou lewe reg is. Jy kan nie foute uitwys wat ander mense doen en jou en jouself gehoorsaam nie eers God se woord nie. Ek sê altyd, ek kan nie mense leer wat is gehoor om gehoorsaam te wees aan die Here as ek self nie eers kan doen nie. Dis hoekom hierdie werk so verantwoordelik is. Um, ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat vandag ek gepraat het, die Here het op my hart ge lê en ek bid net vandag dat die Here elke hart wat hierna geluister het ontvanklik sal maak vir hierdie egte suiwer evangelie van Jesus Christus. En mag die Here se so onbeperkte genade seën en genade oor elkeen spoeg mag die Here vir elkeen die die wil in sy hart gee die begeerte in sy hart gee Om Jesus Christus van nade te leer ken, mag elkeen die begeerte ontwikkel om in suiwerheid en heiligheid voor God te kom dat jy God se stem kan hoor, dat jy diensbaar en bruikbaar kan wees vir sy werk, dat jy geloof sal oorsit in jou voete. Geloofsondig darem my liewe boetie en sussie beteken niks nie. En dit is hoe 'n boom word aan sy vrug ken. Dis hoe jy identifiseer met wat die gees jy te doen het as jy na iemense kyk. Kyk Nadat die wêreld in gees en nie in vlees nie. Kyk elke persoon wat op jou pad kom in gees en vlees. Want Satan kom nie met 'n tas en 'n paar spooke na jou toe nie. Hy kom deur mense na jou toe. En ons moet besef en ons moet weet, ons deel hierdie land met goddelose mense, mense wat boos is, baie mense wat Jesus nie erken as die Christus as die verlosser en saligmaker van hulle lewens nie. Maar ons het 'n keuse om die woord uit te straal. Oorwin die kwaad met die liefde. Oorwin die kwaad met goeie. Vermaak met die liefde hier buite maar praat altyd uit God se woord en sorg dat jou eie lewe reg is, gaan doen self ondersoek en, en gaan terugtekenbor toe sorg dat jy in suiwerheid en heiligheid op God se vlak beweeg. Mag die vrede van ons Here Jesus Christus oor ieder en elk wees en baie dankie vir die voorreg om wysheid en insig met julle te deel en voel altyd welkom om in te loer en en ek waardeer almal julle julle ondersteuning is vir my kosbaar dit is vir my goud werd mag die Here almal styf styf vashou en vrede word vir almal toegewens geseënde dag verder bye bye goeiemôre